Ons begin met 'n groot besprekingspunt in die Wes-Kaap. Die DA wil sekere magte wat tans nasionaal beheer word na die provinsiale regering laat afwentel. Die wetsontwerp oor Wes-Kaapse provinsiale magte kry egter die wind van voor, soos toe die eerste openbare sitting oor die konsep wetgewing verlede week ontwrig is. Die ANC sê boonop, die plan is ongrondwetlik en beskuldig die DA daarvan dat dit 'n apartheidstaat wil skep. Om hierop te reageer, sê die DA voorsitter Dr Ivan Meyer nou by my aan. Ivan, baie welkom op die program. Ek wil net hoor, so die wetsontwerp wat julle basies voor vra is dat magte wat deur die nasionale regering gevul word, julle nou as 'n provinsiale regering gaan vul. Maar gee ons 'n praktiese voorbeeld daarvan. Wel, ek dink eerstens moet ons eers weet dat die afgelope 30 jaar het die ANC regering Suid-Afrika toenemend omskep in 'n mislukte staat. En daarom het die kiesers in die Wes-Kaap besluit ons wil meer prakties wees, ons wil nie meer kla oor die ANC nie. Kom ons wees prakties en kyk waar werk dinge nie. Die Wes-Kaap werk uit die aard van die saak baie goed, maar ons wil nog beter doen. En daarom het ons spesifiek gefokus op sekere areas waar die Wes-Kaap hom uitgespreek het. Die Wes-Kaap fokus op drie prioriteite. Eerstens, ons wil meer werk skep vir die inwoners van die Wes-Kaap. Die inwoners van die Wes-Kaap wil meer veiliger wees. Maar derdens, die inwoners wil ook graag ontsla raak van beerdkrag. En daarom het die Wes-Kaapse regering by monde van die Wes-Kaapse parlement 'n provinsiale magte wetsontwerp op die tafel geplaas, want ons het gesien dat die ANC toenemend die kiesers van die Wes-Kaap faal. En ons kan nie bloot agteroor sit en toelaat dat die Wes-Kaapse kiesers en die inwoners gestraf word deur die ANC se totale onbevoegdheid en onbekwaamheid nie. Ivan, jy praat van beerdkrag, so net prakties gesproke. Prakties gesproke. Hoe sal dit werk? Hoe dit sal werk, want dit is een van die fokusareas van die provinsiale magte wetsontwerp. Ons het besluit om die ekonomie te laat groei, het ons baie elektrisiteit nodig. Ons het ook gesien dat al hierdie ondernemings van die nasionale regering op niks uitloop nie. Prakties het die Wes-Kaapse premier 'n energieraad saamgestel. Ons het ook besluit waar is die kritieke areas waar die ekonomie moet groei. En daarom het ons byvoorbeeld ons het in die res van die land gesien dat riool loop in die strate af. So prakties het ons vir elke munisipaliteit in die Wes-Kaap het ons geld beskikbaar gestel om kragopwekking daar te stel sodat rioolwater nie in die strate loop nie, dat ons reservoirs water pomp na die verskillende plekke toe, so praktiese gestalte. Maar verder, ons het 7.1 miljard rand beskikbaar gestel om hierdie energiekrisis in die Wes-Kaap te hanteer. Prakties. Maar het julle 'n wet nodig daarvoor? Wel, hierdie is nie net 'n wet nie, hier is 'n wetsontwerp wat dan kyk na 'n raamwerk vir die afwendeling van ander belangrike magte. Van ons weet dat hierdie magte konstitusioneel is magte wat aan die nasionale regering behoort. Maar die provinsiale grond, die nasionale grondwet, skep ook dan ruimte om te sê dat wanneer 'n provinsiale wetgewer sekere magte wil bekom, kan hy 'n wetsontwerp op die tafel plaas en dan die nasionale vergadering kan hy dan nader vir daardie afwenteling van daardie magte. Dit gebeur reeds in baie ander gevalle. Artikel 238 van die grondwet maak dit juis moontlik dat 'n provinsiale regering byvoorbeeld prakties sekere magte kan afwentel na 'n distrikmunisipaliteit. In die Wes-Kaap is die distrikmunisipaliteite reeds nou verantwoordelik vir die padinfrastruktuur en die instandhouding in ons distrikte. So dis afgewentel, maar verder prakties. Ons het besluit byvoorbeeld in George wat jy ook goed ken. Ons het nou daar gesien dat daardie munisipaliteite tans beweeg in die rigting om 45% van hulle energiebehoeftes te bekom deur middel van sonenergie, nog 35% deur middel van soos bekend staan as die sogenaamde onafhanklike energieverskaffers, die sogenaamde IPP, Independent Power Producers. Wat die Wes-Kaap sê is, ons moet die kiesers van die Wes-Kaap beskerm op sekere funksionele terreine. Ivan, maar jy sê nou, julle moet die kiesers beskerm. Die ANC sê julle wil 'n apartheidstaat skep. Die SAKP sê hulle gaan die Wes-Kaap onregeerbaar maak. Wat is jou reaksie daarop? Wel, die ANC was juist suksesvol om Suid-Afrika onregeerbaar te maak. En daarom het ons hierdie wet gebring om te sê, ons weier dat die Wes-Kaap onregeerbaar raak. Dis 'n funksionele staat
dinge werk goed, maar daar sekere areas wat ons nog beter wil doen, sodat ons meer werk skep. Om meer werk te skep, moet die hawe funksioneer. Daar moet ook meer handel plaasvind, daar moet meer uitvoere plaasvind. As ons 5% meer uitvoere faciliteer, skep ons 29.000 nuwe werksgeleenthede. So, die kwestie rondom 'n apartheid staat, ek dink dit is politieke geraas. Ons weet almal, die DA staan vir die regstaat. Die ANC staan vir die magstaat. En in terme van die regstaat is dit onmoontlik om 'n apartheid staat te skep. Dis ook nie die oogmerk nie. Dis hoekom ek hier sit met die landsvlag. Ek is trots Suid-Afrikaans, die DA is trots Suid-Afrikaans. Ons is en wil en sal deel bly van Suid-Afrika. Daar is geen intentie om af te stig nie, want ons weet, dit gaan nie werk nie, maar ons dink, ons moet afstig van die ANC, so onbevoegdheid. Maar onder, wat geef ons die idee van die druk waaronder julle as 'n party is, van 'n groep soos Cape Exit en hulle ondersteuners, wat druk op julle plaas om te sê die provinsie moet afstig? Wel, dis hulle politiek. Ons beweeg in die politiek van pragmatisme en die politiek van die regstaat. Ons het 'n konstitusionele demokrasie. Die grondwet bepaal dat die Republiek van Suid-Afrika is een verenigde Suid-Afrika, bestaande uit 9 provinsies wat saam moet werk. En ek glo nie, een, dit is praktiesie, dit is ongrondwettelik om af te stig, dit is nie eers moontlik binne die huidige konstitusionele bestel nie. Elke jaar is die Cape Exit en daardie onafhanklike partye maak hulle alle politieke geraas, maar tydens die verkiesing word hulle uitgestem. Met ander woorde, nou soek hulle 'n referendum. Die grondwet maak duidelik dat daar, wat hulle noem, there must be enabling legislation. Daardie wetgewing bestaan nie. So al beloof hulle mense daardie referendum. Heidiglik is daar nie wetgewende raamwerk nie. Maar ek wil terugkom na ons wet. Ons wet sê, skep 'n raamwerk wat ons die kiesers kan beskerm, meer werk skep. Ek wil graag hê die hawe moet meer effektief funksioneer. Ek is die Wes-Kaapse LIR van landbou. Die boere is op my nek. Vra, wanneer kan ons meer uitvoer? Ek vra vir die boere, produseer. Ons bydra tot landbou is 11% in die Wes-Kaap. Ek wil meer werk skep, prakties gestalte gee, deur die hawe se funksie oor te neem. Die private sektor staan gereed om dit oor te neem. Ivan, sê nou die ANC word onder 50% gedwing in vanjaarsverkiesing en hulle nader julle vir moontlike samewerking en hulle sê as julle saam met hulle werk, sal hulle vir julle in die Wes-Kaap meer magte gee. Is dit iets wat julle dan sal oorweeg? Wel, ons is deel van die veelparty Hanves. Deel van daardie veelparty Hanves het ons ooreengekom dat die grootste ewel in Suid-Afrika is die ANC. Ons het geen behag om moeite om die ANC in die regering te stem. Al die energie in die komende verkiesing moet gaan om die ANC uit die regering te stem. Want as die ANC nog 5 jaar in die regering bly, dan is Suid-Afrika op pad na 'n mislukte staat, 'n veilstheid op pad na Zimbabwe. Maar ons doen alles in ons vermoë met die veelparty handves om genoeg stemme te mobiliseer landswyd, want die mense in Suid-Afrika is honger vir 'n regering wat waardigheid het, vir 'n regering wat hulle belange direk dra. Maar is die deur dan nou 100% toe vir samewerking met die ANC na vanjaarsverkiesing? Die primêre oogmerk van hierdie verkiesing is om die ANC te onttroon. Daar is geen plan om die ANC in regering te hou nie, want ons mandaat is duidelik. Ek vra vir alle kiesers in Suid-Afrika, vir my landbouers wil ek ook sê, die ANC het landbou oor die afgelope 30 jaar vernietig. So jy kan verstaan dat daai selfde boere baie bekommerd is oor die moontlikheid van moontlike samewerking tussen die DA en die ANC. Wel, die ANC, maar dit wil nie of jy vir my 'n reguit antwoord gee. Ek gee vir jou 'n reguit antwoord. Ek wil nie met die ANC saamwerk nie. Uit 'n landbouperspektief, grondhervorming onder die ANC, daar was 'n vraag in die parlement, 90% van alle grondhervorming onder die ANC misluk. Onder die DA Wes-Kaap regering, ons het 'n onafhanklike studie gedoen, 83% van grondhervorming in die Wes-Kaap was suksesvol. So ek dink die Wes-Kaapse argitektuur van die regeringskunde wil die kiesers beskerm, meer werk skep, vrystel van 'n beerdkrag, want as ons beerdkrag kan stop, kan meer mense werk kry, veral klein sake besighede, maar belangrik,
Mense voel nie meer veilig in Suid-Afrika nie en daarom vra ons ook vir die afwendeling van daardie magte om die Wes-Kaap meer veilig te maak van Becky Chele het geen behaag en geen belang. Dis tragies dat 'n nasionale minister van polisie alles in sy vermoë doen om die Wes-Kaap te straf deur nie hulpbronne te gee nie. En ons sê, dis nie meer tyd om te kla nie, dis nou tyd om jou grondwetlike magte wat binne die grondwet die staatskundige bestel is, daardie magte op te neem en ons is hard van plan om hier na die verkiesing 'n verskil te maak, want daar kom 'n nuwe regering en daardie regering gaan nie staan vir sentralisasie van magte nie, maar vir desentralisasie. En ons weet internasionaal, desentralisasie beteken, bring die diens nader aan die mens, bring die openbare vervoer nader aan die mens, die havens kan ons beter bestuur uit Kaapstad, en ek dink, die kiesers van die Wes-Kaap is volwasse, hulle sien 'n nuwe regering kom, maar hulle sê, hierdie magte moet nou aan die Wes-Kaap oorgeneem word. Dit is ongelukkig al wat vir ons tyd het. Baie dankie.